Hierdie video is deel van die Juffrou Lientjie Avontuurboksreeks. Vir nog opvoedkundige aktiwiteite en oulike video's, bestel joune vandag. Juffrou Lientjie Avontuurboks. Hallo mooitjie. Hallo. Dis ek, Juffrou Lientjie. Welkom by aktiwiteit 4 van die Juffrou Lientjie Avontuurboks. Vandag gaan ons met klei speel en leer om te knip. Vir hierdie aktiwiteit het jy die volgende goedjies uit jou Juffrou Lientjie boks nodig. Klei, blaasdiertjies, 'n skerp en jou kleitemplaat. Ek hou so baie daarvan om met klei te speel. Dit voel so lekker tussen my vingers. Vat jou klei en druk dit so hard as wat jy kan tussen jou vingers. Druk. Dit voel lekker, né? Nee? Doen dit weer. Druk dit. En druk. En druk. Rol nou 'n balletjie met die klei. Hou dit vas in jou handjies. Maak jou handjies styf en nou rol ons al in die ronde om en om. Al in die ronde om en om. Kom ons doen dit vir 10 tellings. Tel saam met my. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kyk, nou het ons 'n pragtige ronde balletjie. Ons kan hom gooi en vang. Gooi en vang. Gooi en vang. Kom ons maak nou 'n slangetjie. Ja! Sit jou balletjie neer en rol hom nou vorentoe en agtertoe met jou hand. Vorentoe en agtertoe. Vorentoe en agtertoe. Rol hom totdat hy lyk soos 'n slangetjie. Vorentoe en agtertoe. Hou aan rol. Daar sy. Dit begin sommer al klaar lyk soos 'n slangetjie. Sy. Goeie werk. Dit lyk net soos 'n slangetjie. Kom ons breek hom nou in 2 stukke. Tel jou slangetjie op en trek hom totdat hy breek. Trek, trek. Oeps. Nou het ons 2 slangetjies. Ek gaan my slangetjie plat soos 'n pannekoek maak. Vat jou handjie en druk jou slangetjie plat soos 'n pannekoek. Plat. En die ander handjie plat. En jy kan al 2 handjies ook gebruik. Druk hom plat. Plat, plat, plat. Soos 'n pannekoek. Kom ons vat nou een van die plaasdiere en maak spore in die klei. Spore is wanneer 'n mens of 'n dier vormpies agterlaat wanneer hulle loop in klei of in sand of selfs in modder. Ek gaan die perdjie vat. My perdjie is pers. Wat se kleur is jou perdjie? Oh, wow! Kom ons maak spore. Sit die perdjie neer. Druk hard. Oh, kyk, daar is sy spore. Kom ons maak nog spore. Galop. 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 Nou kan ons sien waar het die perdjie oral geloop. Oh, ek het 'n plan. Kom ons speel wegkruipertjie met die plaasdiere. Ek gaan die perdjie in die klei wegsteek, soos dit. Sit jou perdjie neer en rol hom toe in die klei. Rol hom, rol hom. Maak die kante toe. Trek hom so saam. Waar is die perdjie? Waar is hy? Hy kruip weg in die klei. Kom ons steek die ander plaasdiere ook weg. Daar is 1, 2, 3, 4 plaasdiere. So ons moet 4 balletjies rol met die klei. 1. Rol al in die ronde, om en om. 2. Al in die ronde, om en om. 3. Dis sy. Goeie werk. En die laaste balletjie. 4. Rol al in die ronde, om en om. Goed. Kom ons maak nou 'n slangetjie. Vorentoe en agtertoe. Baie mooi. En maak hom plat soos 'n pannekoek. Plat. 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 Kom ons vat die koei. Nou rol hom toe. Rol. Tata koei. Sien jou later. Weg is hy. Nou hierdie ene, myne is 'n skapie. Maak 'n slangetjie. Maak hom plat soos 'n pannekoek. En steek jou diertjie weg. Rol hom toe. Waar is hy? Ek weet nie. Slangetjie. Sjoe, maar ons raak nou baie goed met slangetjies rol. Plat soos 'n pannekoek. Plat soos 'n pannekoek. Nou gaan ek my eentjie vat. Kom neer en rol hom toe. Weg is hy. En ons laaste diertjie, 'n slangetjie. Plat soos 'n pannekoek. En nou gaan ek my hoendertjie wegsteek. Totsiens hoendertjie. Sien jou later. Tata. Trek dit saam. En hoendertjie is weg. Nou kruip al die plaasdiere weg. Hallo juffrou Lentjie. Hallo frikadel. Hallo maatjies. Wat maak julle? Ons speel met klei, frikadel. Wil jy saam speel? Ja, asseblief, dit lyk lekker. Frikadel, ons speel wegkruipertjie met die plaasdiere. Daar is 5 plaasdiere wat wegkruip binne die klei balletjies. 5? Ja, daar is 'n eend, 'n hoender, 'n perdjie, 'n koei en 'n skapie. Wil jy raai watse plaasdier is in watse kleiballetjie? Ja. Goed. Watse plaasdier dink jy is in hierdie balletjie? Dis 'n eend, Juffrou Lentjie. 'n Eend. Ek dink so. Kom ons kyk. Wat is dit? Dis 'n hoender. Dis 'n hoender. Nee, ek Is is hier reg. naby. Ek is hier Is reg. naby. Hulle albei het vlerkies. Maar dis 'n hoender. Kom ons probeer nog een. Gee. Gee. Hierdie een. Ja. Goed. Wat dink jy is binne hierdie balletjie? Dis 'n skapie. 'n Skapie. Goeie keuse. Kom ons kyk. Oh. Wat is dit? Dis 'n perdjie, frikadel. Paardjie. Perdjie. Nou is daar nog net 3 plaasdiere oor. 'n Eentjie, 'n skapie en 'n koei. Wat dink jy is in hierdie balletjie, frikadel? Dis 'n koei. Koei. Ja. Dink ja. jy so? Ja. Kom ons kyk, kom ons kyk. Nee. Dis 'n eentjie. Ag nee. Ag nee. Ek is die hele tyd frikadel. verkeerd, Juffrou Lentjie. Oh, iewers gaan jy reg wees, frikadel. Ek weet dit. Oeps. Geel of rooi, frikadel? Nee. Geel. Geel. Goed. Frikadel, dit kan net 'n koei of 'n skapie wees. Dink jy dis 'n koei of 'n skapie? Koei. Koei. Nou jy weer gaan vir koei. Kom ons kyk. Oh, frikadel! Dis 'n koei. Jy het reg geraai. Ek was reg, ja. Baie mooi. Jippie. Baie mooi. Nou frikadel, kan jy dan nou raai wat is in die laaste kleiballetjie? Kom ek gee jou 'n leidraad. Hy maak so. Meh. Is 'n skapie. Kom ons kyk. Ja. Jippie. Dit is die skapie. Dit was pret, frikadel. Dankie dat jy saam met ons gespeel het. Dit was baie lekker, baie dankie, Juffrou Lentjie. Is jy reg om te leer om te knip? Voor ons begin, gaan ons eers nog een slangetjie rol met ons geel klei. Breek 'n stukkie af. Maak 'n balletjie. Onthou, al in die ronde, om en om. Baie mooi. Sit nou jou balletjie neer en rol hom vorentoe en agtertoe. Dis hy. Baie goed. Nou gaan ons leer om te knip. Hierdie is 'n skerp. Skerre is skerp en kan jou seermaak. So, ons mag net met skerre werk wanneer daar 'n groot mens saam met ons is. Skerre lyk amper soos krokodilletjies. Hier is sy koppie en hier is sy mondjie. Sy mondjie gaan oop en toe. Oop en toe. Oop en toe. Wanneer ons 'n skerp vashou, wys ons altyd die mondjie vorentoe. Sit nou jou duimpie in die boonste gaatjie en hierdie twee vingertjies in die onderste gaatjie. Ek het 'n oogie geteken op my duim sodat ek altyd weet wanneer die krokodil gelukkig is. Wanneer sy oogie afwys, is hy ongelukkig. Maar wanneer sy oogie opwys en hy kan my sien, is hy gelukkig. Kom ons maak sy mondjie oop. En toe. Oop. En toe. Oop. En toe. Baie mooi. Nou is ons gereed om te knip. Vat jou slangetjie. Maak die krokodil se mondjie oop. En toe. Dit het gewerk! Jippie! Kom ons doen dit weer. Oop en toe. Nou het ons twee stukkies. Gaan weer. Oop en toe. Laaste keer. Oop en toe. Dis sy. Nou het ons 5 stukkies. 1 2 3 4 5. Kry nou jou kleitemplate met die eentjies op. Ons gaan nou vir die eentjies lyfies maak. Kyk, die eentjies se lyfies is amper soos 'n ovaalvorm. Daar is 1 2 3 4 eentjies. 'n Mamma eend en 3 baba eentjies of kuikens. Vat nou 'n stukkie klei en maak 'n balletjie. Al in die ronde, om en om. Dis hy. Sit nou die balletjie op jou eentjie se lyfie en druk hom so totdat hy lyk soos die eentjie se lyf. Dis hy. Goeie werk. Doen dit weer. Balletjie. En sit hom op jou eentjie. Druk plat. Dis hy eentjie. Kwak, kwak, kwak. En nou die derde kuiken of baba eentjie. Oh, oeps. Plat. En nou die mamma eentjie. Die mamma eentjie se lyfie is 'n bietjie groter. So sit die twee balletjies saam en maak een groot balletjie. Al in die ronde, om en om. Sit hom neer. En maak die mamma een se lyfie. Dis hy. Nou het al die eentjies lyfies. Goeie werk. Jy kan nou jou prentjie omdraai en saam met jou groot mens die res van die prentjies voltooi. Jy het so goed gedoen, maatjie. En onthou, as jy elke dag oefen om met klei te speel en te knip met jou skertjie, dan gaan jy sommer baie vinnig baie goed raak. Ek sien jou gou weer. Totsiens!